Keo Drive head coach Yvonne van Rooyen and captain Frank Horn. The floor is open. Coach, I've done my calculations right, 2 points away from a first top 8 finish. Or Connacht lose to their next game, which is against Munster. I think you guys are. How does that feel? Is job's not done, but so very close. Well, we're keeping ourselves alive, which is the nice part. They are such a tough team to play against. They don't go away. They're physical. They're fit. Speaking to the coaches pre-game and post-game. So if we're going to leave it up to them, we're in a dangerous position. They might get 10 points out of the last 2. So these other teams, they need to play against each other. But at least we're keeping ourselves alive. Now we're touring, tough tour, Leinster, Munster. But as we've been saying, at least it's still up to us. Maybe if we're going to be overcritical of the game today, you've left out a few points on the field, maybe 3 or 4 opportunities when you were down camping. There, maybe one of the problems, or not necessarily a problem, but maybe one of the negatives from that victory. Yeah, work on probably a little bit more patience on attack. I think we conceded 3 or 4 breakdown turnovers within 5 to 10 meters of the breakdown, so that's obviously a little bit of focus. I think our line out didn't function as it should the last 20-30 minutes, so obviously there's a bit of work there. So if you don't get that, you can't exit, and you also can't apply pressure on the scoring zone. So there's enough to work on to keep us grounded and keep us honest, but obviously really good problem. If you were to look at the next set of games against Leinster and Munster, I mean, they're both equally important, but is there one that you might specifically say, let's target that one over the other to get those you over the line? Probably not. If you look too much at Munster, Leinster can give you a proper smack, and if you look anything else than Leinster, then we probably won't prepare as we feel we need it. So no, 100% focus on Leinster. Yeah, like I said, to play Glasgow and 3 Irish teams in the last 4 games is tough. Again, we've got a couple of days off to just rest and recover the bodies, and then we're flying out Saturday night. And then just for Frankie, coach has now said that they were tough teams to break down, but from sitting up here, it didn't necessarily feel like you guys had to go to the next gear, that you had the game in control. You managed it well, and it seemed all, that it was never going to be a problem to win the game, if I could put it that way, that you seemed to have good game management, control of the game from the start to the end. I'm glad it looked like that for the spectators. Because they're a good team, especially on attack. We know we're going to have to defend multi-phases, so great step up on our defence. I think there was a stage on our try line where we defended for 3 to 4 minutes, and we managed that they didn't score. So I think a massive defence performance for 70 minutes, 2 tries at the end where we probably left a sour taste in our mouth, but it's good to win, get 5 points, to stay alive, and then stuff to work on for the tour. Ek moet sê julle het ons die minste balbisse daar gehad. Ek my het ook nou daar genoem oor ons julle defense wat ek rarig om te doen dat baie vriend. Ons wat maak jy van daai defense was? Ja, ek dink dit soortgelyk aan Glasgow is Connacht en hulle beide wil bal aan speel. Hulle wil nie noodwendig, soos hulle sê, kick and suffocate en Europa probeer vaspen nie. So ons het geweet ons moet lewendig bly, as ek het so kan stel op verdediging, as jy jouself gaan drown of ons praat van as jy jouself gaan skiet, dan is hulle goed genoeg, en hulle het ons gewys met hulle tweede laaste 3. Ek geniet hoe hard die ouens werk, ek geniet hoe baie effort hulle insit vir mekaar. Soos ek sê, dus defense gaan oor wil en nie wil nie. En ek dink rarig het ons 2 weke was ons verdediging goed geweest. Ek moet sê, julle is nou nog nie in die laaste, ek dink maar baie naby. Daar's julle fokus is nog nie op dit nie, maar wat gaan daar so vir julle wees om ons geheim verhouding ons hier te in die laaste dag? Ek sien net binne 'n wiskundige nie, maar ek dink as jy 2 kan wen, kan jy jouself 'n kans gee. As resultaat hiernatoe of daarna toe kan 5 of 6 punte al genoeg wees.
soos ek sê, dis so tight en enigiets is moontlik. En die top 8, 9 spanne speel mekaar. En dit is wat het interessant maak. So, ek dink die maklike antwoord is 2 wenne. Dit is glad nie maklik om dit te doen nie, maar ek dink 2 wenne kan ons op 'n kans gee. Ek dink die bulle se vorm en die spanne die medespeel met geen disrespek teenoor hulle oppositie nie. Ek dink jy met Banker die bulle gaan 15 kry, dit vat hulle 60 toe. So dit, ja, ek dink dit vat ons na 2 wenne toe, sou ons dit wou doen. Maar ek moet sê julle nou daar in die volgende week of wat, daar die ouens hier met hulle voet op die grond hou, ons sien nie meer gevoer raak en ek dink julle is alreeds daar in Ja, geen ongelukkig dieselfde antwoord as laasweek gee. Ek dink ons besef waar ons is, ons besef wat sy harde werk het gaan vat en wat sy harde werk het vat om daar te kom. So ons sal nie meer gevoer raak rondom ons klaar daar en ander goed beplan met die spelers rondom hoe lang ons toer. Ek dink kan maklik Woensdag as by mekaar kom, donderdag kan ons maklik praat van 'n 6 week toer na 8 week toer. Dis 'n 2 week toer, ons speel Leinster, ons speel Munster. Ons moet so goed as moontlik voorberei vir dit. Frank, raai het na 'n baie harde wedstryd gelyk vir my. Hoe hard is dit vir julle spelers op die veld? Ja, nee, dit was definitief. Ons het geweet dit gaan 'n baie tawwe wedstryd wees. Ons het geweet kondig dit in hierdie jaar, ek dink al 3-4 keer van 20 punte af teruggekom om die game te wen. So ek kon sien die laaste 2-3 wat hulle gedruk het. Ek is bly obviously dat hulle nie 'n punt gekry het nie. Maar dit was vir ons belangrik. Maar ek is ook trots op ons ouens, hulle het hard gewerk. En ons het met 'n geel kaart het hulle net 7 punte aangeteken. En ons kon self ook punte aangeteken het met 'n geel kaart. So ja, baie trots op hoe ons gespeel het. En as ek nou die Engelse woord kan gebruik, die maturity van die wen. Ek dink ons het baie gegroei daarna. En daar's baie keer ouens wat nie so baie oor gepraat word nie, maar een ou wat vir my baie keer die oog vang is iemand soos Eddie Davids. Hy is die hele tyd, hy verdedig baie goed en hy jaag elke bal wat hy kan. Ja, Eddie is 'n baie goeie, 'n lekker karakter in ons span. Die ouens geniet hom verskriklik baie. 'n Goeie span ou en hy het net seamlessly ingefit in ons span. Maar ek kan krediet gee vir al ons impakspelers. Elke naweek sê ons is 'n 23 man effort en elke keer as daai 8 ouens opkom, lig hulle die intensiteit. Hulle maak seker ons gaan vorentoe, stop momentum. En dit is wat dit is. Dis 'n 23 man effort. En julle verdediging die laaste 2 wedstryde en weer vanaand was baie goed geweest. Wat is dit wat dit so goed laat gaan vir julle? Ja, ons obviously, die coaches doen baie werk in die week om seker te maak dat ons die prentjie sien, presies weet wat spanne op die aanval teen ons gaan doen en dan planne te beraam rondom dit. En dan is dit die spelers se verantwoordelikheid om te stiek by daai plan, om seker te maak dit word uitgevoer en dit is wat ons reg doen. Ek dink ons bly connected en dan wanneer die geleentheid daar is om die bal te steel of om 'n groot duikslag in te sit om die bal terug te kry, dan doen die ouens dit. Cash, die mense sê nou jy moet nou nie of jy in die span moet nou nie dinge vooruitloop nie, maar tog op die oomblik is julle nou 3de op die laag. Is dit waarvoor 'n coach soos jy lewe? Om 3de op die laag te wees. Dis baie beter as waar ons die vorige 4 Ja, ek dink en ek sal herhaal wat ek net vanmôre net sê, dis ek dink die laaste 3 jaar seisoene Frank, ons het gehoop vir een of twee ander resultate. Maar regtig is dit so half in ons beheer rondom waar ons is. Dis dat nou net nog beter slaap, ek is nie kry se slaap nie, maar dit gee ons confidence in voorbereiding. Die gevoel is 'n bietjie anders. Ek moet eerlik wees. Die gevoel is anders as die laaste 2-3 jaar rondom ons is en waar ons gaan. Maar dis in ons hande. Die veral laaste seisoen, 2 seisoene terug het ons gedink ons het dit en ons het 2 slegte wedstryde opgeslip by die huis in die laaste 4 games. Ek dink ons het gegroei. Ek dink dit wys ons het gegroei. Ek dink almal van ons afrigters, bestuur, spelers
trots op hoe hard allemaal werk, ek moet dit sê. Verlig baie, maar soos ons sê, nou, ons is nog eers in met 2 wedstryde oor. En laaste vraag van my, dit lyk of die span nog baie meer selfvertroue gekry het in die laaste ruk. Hulle speel met selfvertroue, ek kan altyd 'n bietjie daarop praat. Ja, ek dink dis waar ons gegroei het ook, soos Frank gesê, op 'n stadium, for 6 months you guys asked me, we're spiraling out of control, how are we going to get control back? So ek dink daai aspek het ons nog redelik gegroei. Ons besluitneming met tye is beter, om terug te plaas op opponente dink ek is beter. Te veel foute weer vanaand op die aanval, op die lyn staan. So ek dink daar's elemente van ons wat konstant groei. En ja, die laaste 2-3 jaar was dit net nie goed genoeg nie en hopelik hierdie jaar is dit anders. So nog net, daar's net iets, daar's 'n raaster van my. Daar's mense sê nou, of daar's 'n hoop julle haal daar's in die laaste half. Ons maar wat sê moet sê julle mikpunt in hierdie jaar, ons het sien in die oors. Wat sê by ons hier voorbeeld? Maar die eerste mikpunt was die top 8. Om nie self 'n kans te gee vir as jy oomblik teen 'n uitspelwedstryd is, het jy tog 'n kans vir silverware. Wat ek dink vir ons as 'n groep, wat ons doen op die veld, hoe dit lyk, hoe ons speel, dis meer as net die wen vir ons rondom dit. Ek dink Munster het ons possessioene teruggewys, jy kan weggaan en wen. Glasgow het dit ook gedoen. Leinster was by die huis gewees. So die kompetisie is eintlik so gesond dat enige naweek enigiemand kan wen. So as jy jouself 'n kans kan gee vir uitspeel rugby, enigiets is dan moontlik. Happy? Just got one more question. One more, then we'll leave it there. Coach, just take us through what's going to happen in the next 2 weeks, what the plans are. You know, you said you're going to take a break, maybe a few days off next week. But what does the schedule look like for the next 2 weeks when you guys possibly leaving to go to Ireland? Yeah, so we've got 3 days off, quite a bit of niggles just to rest the bodies and recover, freshen up mentally. We'll come in Thursday for Lion session, focus on us, and then we'll preview Friday morning, we'll preview Leinster, have a Leinster session. Then we're flying on Saturday night. There's also a Franchise Cup game next week Saturday, so some 1 or 2 nice decisions to be made around touring group and who's going, who's playing. And like I said, we're playing for a 2-week tour up to this stage. Guys, thank you very much. Appreciate it. Coach, thank you. Thanks everyone. Let's give you a sign here.